My liefste bruid, ek sien so uit na die toekoms wat voor ons lê. Ashley, met hierdie ring, beloof ek my liefde. Om vir jou te sorg met hy en vreugde, en van hy en hart. Beloof om bly te wees wanneer jy bly is. En jou te ondersteun in moeilike tye. Ek beloof om deel te wees van jou drome, en jou hoop vir die toekoms. Jy is myne, my liefde, en ek is joune. Jy is God geskenk aan my. En ek kies jou as die persoon, wie ek die rest van my familie wil mee spandeer. Neem hierdie ring as teken van my belofte, as 'n symbool van my liefde, en weet dat ek jou liefhet.